Volobservasie, ja. En dan? En dan vol observasie, dan in die buitenkom, draaibal, en my klein vriend Ja. en dan later gaan dan kyk ek tot draaibal se kop en Ivory, geluk. Lisensie op tensie. Hoe was je toets? Bietjie stresvol, maar dit was lekker hoor. En hoe was je ervaring met harde bestuurskool? Baie goed as dit vir hulle was nie, was ek nie vandag deur. En wat is jouw laatste woorden tussen familie en vrienden? Wat je graag willen wil zeggen? Net dankie vir die ondersteuning en ek is baie lief vir hulle. Wat is aan je